dis vandag 2021 'n geseënde voorspoedige nuwe jaar vir elkeen en hallo daar waar jy jouself vandag bevind in jou huis in jou motor daar op die by die kampterrein waar jy eintlik nie veel kan doen nie want ons is in 'n strenge lockdown is dit 'n vreemde manier om vandag 2021 in te gaan het ons almal skepties optimis skepties optimisties vir die toekoms want skepties ons weet nie wat vir ons voor lê maar optimisties want as jy vandag kind van God is weet jy dat God is met jou en saam met jou op pad sal stap maar tog het ons almal hierdie onsekerheid rondom ons planne ons drome en ons ideale vir 2021 baie van ons het nie 'n seker nuwejaars voorneme is nie want ek weet nie asof ons dit gaan kan doen of um mag toe nie en daarom lyk die toekoms vir ons so onseker en ek dink almal van ons het 'n tikkie van bekommernis in ons hart vir 2021 en die toekoms want ek dink ons is op 'n tydperk van onsekerheid meer as ooit van tevore en ek wil jou aanmoedig om net 'n bietjie stilte gaan sit en net in skakel by God en en te hoor wat hy vandag vir ons wil sê vir 2021. En ek dink die probleem ons ons almal is bekommerd oor wat vir ons wag vir die toekoms. Maar hoor wat sê Jesus in Matteus 6:27 oor bekommernis. Hy sê wie van julle kan gee hom te bekommer sy lewe met een enkele uur vulling. Met ander woorde be bekommernisse beteken niks op hier kontak. Jy dit kan jy nie beweeg nie. Dit kan nie by jou toevoeg nie en kan ook niks wegvat van jou nie. Al wat dit bring is 'n swaar las op ons lewens. En daarom sê Jesus: Moenie bekommer nie want dit dit kan nie 'n seeu in jou lewe vulling nie. Maar tog het ons almal bekommernisse in ons oud. Tog is daar onsekerheid en nie vrede vir die toekoms wat vir ons voor lê nie. En daarom wil ek vandag vir jou, jy weet, jy's in 'n komplekse situasie waar ons ons self bevind. Nie 'n komplekse antwoord vir jou gee nie, maar jy's 'n eenvoudige antwoord op hierdie moeilike probleem waar ons ons self bevind. Want baie keer wil ons in 'n komplekse situasie 'n ingewikkeldheid ding probeer ontrafel om vir ons 'n toekoms uit te gegee. En dit werk nie altyd so lekker nie. Maar hier wil ek net gou vir jou 'n paar punte noem. vir hoe ons hierdie sware gemoed, sware las in ons lewens van bekommernis is, kan hanteer en bestuur vir die toekoms in. En hoe kan ons bekommer, bekommernisse dan oorkom? en hierdie seisoen van stres want ons is in 'n seisoen vir stres want ons is nou in 'n strenge lockdown maar lockdown kom al van die begin van 2020 hier van Maart maand af aan saam met ons. So ons is heeltyd hier in 'n onsekere kant en en baie van ons gesondheid, werk, finansies, verhoudings is heeltyd in gevaar as gevolg van hierdie onsekerheid tyd waar ons ons self bevind. Maar hoe kan ek dan hierdie soort van bekommernisse oorkom in 2021? En die eerste punt wat ek vir jou wil noem is: Dalk is dit tyd dat jy net 'n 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 duidelike puntjie moet kry om te sien tot waar God jou gelei het tot hier. Hy het jou nie in die steek gelaat in die verlede nie. Hy was saam met jou Regtig tot nou toe. En dink jy dat hy jou sal net so los en soos 'n dobbelty in 'n um, oop oseaan laat dobbe? Nee. Hy is saam met jou tot in die toekoms in. En hy wil jou help. Hy het nodig om homself te bewys om te sê hy's God hier, maar hy wil vir jou wys dat hy met jou is, saam met jou is. 'n Daling hoef ons nie De vrees vir die dag van môre nie want God is met ons. En ek wil jou aanmoedig vandag met hierdie woorde. Kyk terug met 'n objektiewe oog na al die kere waar jy God reg gesien het saam met jou, waar jy wonderwerke beleef het, waar jy sien gesien het dinge gebeur dat God se hand in 'n saak is. Is dit is net genoeg om te sê dat hy vir ons nie hierdie krisistyd sal neem nie en dat hy ons nie net sal los nie maar saam met ons deur hierdie ding gaan. Die tweede ding wat ek vandag aan jou wil noem is hoe ons bekommernisse kan dan oorwin vir 2021. Is laat Jesus Christus jou Here wees. Ek dink jy is in 'n tyd, jy weet want en die vellede wat ons planne ideale drome gehad het het op baie van hierdie goed gerealiseer vanuit uit ons eie krag en bronne wat ons gebruik het. En en jy's in hierdie tyd waar alles onseker is en dat ons uitgeput is van bronne en krag is het ons nodig dat Jesus Christus vir ons die leiding sal gee in hierdie moeilike tyd. Dat hy vir ons die krag sal gee om aan te beweeg. En jy's en 'n 'n tyd waar daar geen rigting is hê dat hy vir ons die leiding sal gee in 'n rigting in. Wat dink jy hierdie hele epidemie het God omkant gevang? Sekerlik nie. Het dit vir ons omkant gevang? Ja, en daarom het ons sy leiding nodig. Jy's in hierdie moeilike tyd van 2021. En ek wil jou aanmoedig vandag met hierdie woorde dat jy hom sal sien as jou hette Die rede nie ander menslike faktore is as, as uitkomste en en rigtings in jou lewe nie maar dat jy vandag 'n verklaring sal maak op hierdie eerste dag van 2021 dat Jesus Christus jou herder sal wees van vandag af maar vorentoe nie net vir 2021 nie maar van van vandag vandag af elke jaar vorentoe So daarom moet jy hom toelaat om jou in hierdie tyd te lei. Te lei in jou werk, in jou verhoudings, in jou huishouding, in jou finansies, in jou gesondheid, in jou lewe as individu. Laat hy jou vandag jou herder wees. En dan in die derde punt Gier Jesus die beheer van elke aspek in jou lewe. Elke area van jou lewe moet jy toelaat dat hy die leiding sal neem. Dat hy beheer sal neem. Want baie keer wil ons net seker goed vir hom oorgee, maar ons wil nog in beheer wees van ander goedes in ons lewens. Is dalk nodig dat jy totaal en al oor sal gee aan hom. Dat hy vir jou vandag jou het in jou lewe sal wees, maar dat hy nie net jou het en lewe sal wees nie, maar dat hy totaal en pieër sal neem van alles in jou lewe. Selfs die klein dingetjies, daai onvernilige dingetjies wat jy dink ag, dis nie belangrik vir God nie. Selfs daai dingetjies gee o aan God vir 2021. Sodat hy beheer sal neem. Jy s omdat ons in onsekerheid is, voel dit baie keer vir ons buitep beheer is. En omdat ons buite beheer is en nie voel dat ons in beheer kan wees nie, het ons nodig dat God beheer sal neem van ons lewens en ons sal begelei. En my uitnodiging aan jou vandag is: laat hy jou lei en beheer neem van elke situasie van jou lewe. Kom ons bid saam. Ja, ek bid vir elkeen vir 2021. Dat U vir elkeen sal begelei en hêde sal wees in hierdie moeilike tyd. Dat U sal kom en mense sal vat na daar waar dit belangrik is in hulle lewens vir 2021. Bid ek in Jesus naam. Amen.